Ons is die Cloetes en hierdie is ons YouTube kanaal. Bolt. Gaan stap. Môre almal. Kom ek hier in die Noorsekloof stap vandag. Blijkbaar is dit baie oorgroei. Ons sal gaan check. Hierdie begin lyk horrible. Met al die gemors. So jylle moet by ons bly, na? Die paakje het nou vir die rikkie verdwijn. Nou loop ons so al langs die stroompie. Maar hy is nog glad nie weer rooi merkies nie. Sante rooi blomme en hierdie bome.
Ok, maar hier is een beetje te pas hoor. Nee, dit is nie daai wat om my hoor. Gaan reg uit? Nie af nie. Ok, nee, hier is dit nie pas hier nie. Oh my word. Ek denk dit is daai. Daar. Is dit daar? Mapsticks. Is hy gesluit? Moet nie daar oor klim nie. Ach, dit is nou stupid. Dankie municipaliteit dat julle die hekkie sluit. Oor, is hy nie? Ok, sorry ouwens. Is hy? Was dit gemaak? Oepsie, prohibited dogs. Taf. Dis hy, daar is die see. Nou gaan ons... Nou moet ons die kar gaan kry. Kom op! Nou gaan ons swem.